Welkom by jou Dinsdag weervoorspelling. Dinsdagoggend sal dit mistig wees rondom die Weskus, oor dele van die Karoo, rondom die Vrystaat en omliggende gebiede. Teen die middag het ons 'n aanlandige vloei van lug agter 'n koue front wat ligte reënbuie kan bring vir dele van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. Teen die aand kan misreën val rondom die oostelike plateaurand in Mpumalanga, met 'n paar druppels reën steeds moontlik die oggend oor dele van die Wes-Kaap. 'n Swak fotovoltaïese oes word verwag oor dele van die Wes, die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal, andersins 'n gemiddelde fotovoltaïese oes oor die sentrale en noordoostelike gebiede waar dit 'n sonskynmiddag sal wees Dinsdag. As ons dan kyk na jou winde, sal 'n noordooste tot noordewind fris waai oor dele van die Kaap-provinsies met 'n oostewind wat fris sal waai rondom die suidkus en 'n fris suidewind wat sal waai oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal en in dele van die Laagveld. In die Wes-Kaap is dit aanvanklik mistig rondom die Weskus, later 'n warm middag oor die Weskus met 27 in Vredendal, aanvanklik bewolk met 'n paar druppels reën steeds moontlik oor die binneland van die Wes-Kaap, later 'n sonskynmiddag, maar winderige toestande wat verwag word rondom die Suidkus met temperature onder 20 grade. 'n Koue en bewolkte dag lê voor vir die Oos-Kaap met maksimum temperature net so tussen 15 en 20 grade. Enkele ligte reënbuie is moontlik oor die kusgebiede en die aangrensende binneland, met ryp die oggend moontlik oor die noordelike gedeeltes, net 0 die oggend in Aliwal Noord. Aanvanklik mistig oor dele van KwaZulu-Natal met 'n koue oggend aanvanklik oor die binneland. Later verwag ons enkele ligte reënbuie oor die kusgebiede en die aangrensende binneland met temperature net so rondom 20 grade. 'n Mistige oggend wat voor lê oor dele van die Hoëveld waar ryp moontlik is met net 1 die oggend in Standerton, later 'n sonskynmiddag maar koel tot koue toestande oor die Hoëveld, gemaklik tot warm in die Laagveld met temperature in die middel tot hoë 20s, maar winderig met 'n suidewind wat fris waai, koud aanvanklik in die Bosveld, later 'n gemaklike middag met temperature in die lae tot middel 20s. Aanvanklik mistig oor dele van Noordwes, later 'n sonskynmiddag met temperature net so rondom die lae 20s. In die Noord-Kaap is dit aanvanklik mistig rondom die Weskus en oor die suidelike gedeeltes, later 'n noordooste tot noordewind wat fris waai oor die provinsie, temperature net so rondom die lae tot middel 20s met 25 die middag in Appington. Aanvanklik koud en mistig oor dele van die Vrystaat met ryp moontlik op plekke, net 1 in Bloemfontein en Bethlehem, later bly dit koel tot koud met sonskyntoestande, maar maksimum temperature onder 20 grade. In Gauteng sal dit mistig en koud wees aanvanklik oor die suidelike gebiede waar ryp moontlik is, later maksimum temperature so rondom 20 grade, maar 'n sonskynmiddag met 19 in Johannesburg. As ons dan kyk na ons buurland Namibië, bly dit koel oor die suidelike gedeeltes die oggend, later temperature so rondom die middel 20s oor die kusgebiede, aanvanklik mistig rondom Lüderitz, winderig rondom Gobabis met temperature in die middel tot hoë 20s in die noorde. Woensdag het ons 'n koue front wat oor die Suidwes-Kaap beweeg met reënbuie moontlik in Kaapstad. Sterk winde sal waai voor daai koue front oor dele van die Kaap-provinsies met bergwindtoestande wat verwag word rondom die Suidkus. Temperature steeds net so rondom 20 grade oor die sentrale en noordoostelike gebiede. Teen Donderdag is dit heelwat koeler agter daai koue front oor die Suidwes-Kaap met reënbuie steeds moontlik in dele van die Wes-Kaap. Dit bly koel tot koud oor die sentrale en noordoostelike gebiede, maar warmer nou in KwaZulu-Natal met 28 die middag in Richards Bay. Wel, dis al van my af. Geniet jou Dinsdag, tot weersiens by jou gunsteling weerdiens.